Ons was nou op die toneel waar 'n 9-jarige dogtertjie Saterdag aan verkrag en aan die brand gesteek is. Haar vermeende verkragter het na die kind verkrag het hy aan die brand gesteek. Haar ouma het vir ons gaan wys waar haar kleindogter aangerand is. Ons het ook gepraat met Priscilla Trenti. Sy is gemeenskapswerk en inwoner van Delft wat die vermeende verkrachter gisteroggend raak gesien het. Ek het die man gesien op pad, toe was ek op pad naar die vrouw huis toe. Toen sien ek die man aankom, maar toen val my oor op hom. Toen staan ek en wacht tot hy nabij my kom. Toen sien ek moet nou die man op voor bloed. Ek kan moet nou niet die man los. Nou kom, is ek kind gerig. Wat ons aankom, vraag ek moet nou maar vraag. Eén kwestie wat ek om gaan vragen. Kom, leek jy so, maar kom, as we jou follow, het wat ek kind die gerig. Dus ek had nog nie die kind gesien. Ek was nog nie met die kind sy ouders. Ons wil nou weet. Kom, leek jy so. Die sê my meneer was aan elkaar ongeluk. Oppie en toeje. Hoe sê ek toe? Oppie en toeje. Hoe het sy by die dag hospitaal gekom? Hy sê, Anna man, my broer het vir my gerei hospitaal. Hy kan met eerst my 9 jaar oud, want hy sal die sê, hy sal sy spaar werk op. Sy is krachtig. Sy moes terug bekleed of iets? Ja, sy is effe papa bekleed. Nou het sy vir hom geskop. En dit kan nie merk van ons ook. Hy het nou 7 op een stiek geskop. Hy klip geskop. Sy gezig, hy kan sê, was in die ongeluk. Ons is nou hier by die dochterkie sy ouwe huis. Haar ma is nie nou hier nie. Haar ma het vanochtend na haar toe gegaan waar sy in die rooikruiskinderhospitaal is. Ons het gehoor dat sy in 'n kritieke, maar stabiele toestand is.